Ons het nou die dag geleer om 'n lys te skryf. Dit is mos wanneer ons die woorde allemaal onder mekaar skryf, reguit onder mekaar en nie langs aan mekaar nie. So wat ons vandag gaan skryf is 'n wenslys. Nou 'n wenslys is 'n lysie van goeders wat jy wens om te hê, wat jy miskien vir jou verjaarsdag wil hê of dalk wil jy dit vir Kersfees hê. En dan kan mamma en papa sommer lekker sien wat jy graag wil hê. Nou ek het vir jou 'n paar idees. So, miskien wil jy 'n bal hê, of miskien wil jy graag 'n inkleerboek hê. Dalk soek jy 'n nuwe fiets. Of miskien soek jy 'n pop. Nou onthou, joune gaan nou nie op kaartjies wees soos myne nie. Jy gaan die woordjies net op die papier skryf reguit onder mekaar. En jy kan soveel goed neerskryf soos wat jy wil. En dan kan jy selfs 'n prentjie langsaan gaan teken om te wys wat dit is. So hier kan jy 'n bal teken, daar kan jy 'n inkleerboek teken, daar kan jy 'n fiets teken en hier kan jy 'n pop teken.